Sê ons sopdag is klaar. So ons het so 600 koppies omtrent, ja, give or take 600 koppies sop uitgedeel by Keys Caravan Park in die Strand. En dan so 340 om en by geskenk vir Sensit Ouetehuis in, wel, intussen Strand en Gordons Bay en dan nog so 400 koppies vir Soetrus, dis 'n ACVV tehuis. En ek wil net vir Hannes Reefrunner ook dankie sê vir jou bydrae en vir die tag en share en dan vir die Unapologetic Braaier wat vanoggend ek dink van die lekkerste sop gebring het wat daar was. Fantastiese vuurwarm hoendersop en sweeties vir die kinders ook. So ja, die oom was een van ons eerstes. Hy kon nie wag om vir hom 'n koppie sop te kom kry nie. En hy het dit geniet. Was nog 'n bietjie warm geweest, maar hy het juis van daai lekker hoendersop van 'n Unapologetic Braaier gekry. Ek sê jou tag. En ek stuur gou vir julle nog 'n paar foto's. En Sensit, 'n ou huis, dit is ou mensies wat net op SASSA is. So ja, die volle SASSA word omtrent ingedruk in net hulle verblyf en etes. So hulle is verskriklik afhanklik van donasies, bydraes, finansiering, projekte wat hulle doen, fondsinsamelings. So ja, daar's nou lekker klomp sop en baie brood by hulle ook afgelaai, so daar's 'n lekker warm ete vir die volgende paar dae. Ek seker van hulle sal van dit vries ook. Ja, en die kinders was net te gelukkig om 'n sweetie te kon kry na die lekker sop. So ja, hulle het daai sop geniet. Dit was vreeslik om te sien ook eintlik. En ja, hoe eager hulle was vir 'n stokkie lekker en 'n lekker sweetie na die sop. So ek het my seuns ook saamgevat. Hulle het gehelp om uit te deel en te skenk en ek dink dit is 'n belangrike lewensles om te kan gee en om te kan waardeer wat jy het en om te kyk na jou medemens. So daai projekkie is nou klaar. Ek sal nou weer teruggaan na my gewone TikToks toe, 'n bietjie oor die politiek. Ek sien ons praat Sondag met meneer Ramaphosa, die president van die ANC, maar nie myne nie.